Is vir die musiek van Phil Collins, "You'll Be In My Heart". Dis op ek op nou so 3:30 net hier op Mielie FM. Hierdie is nou kos vir jou ore. En ons het die projek, die Red My Riding projek, wat al lekker goed aan die gang is. Een van die eerste karre is al klaar reg. Daar's nog wel baie naby, ek dink, of as hy nie reg al klaar is nie. En dan is daar nog twee voertuie wat daar nog aan gewerk word. So dis my lekker om al die ouens wat betrokke is, Otto Renew wat van die begin af ingespring het en van daar af die lys net al hoe langer geraak met betrokkenes, mense wat help en wat gesê het, weet jy wat, ons sal hier 'n part gee, ons gaan hierso stoffering doen, ons gaan hier 'n ruit vervang, ons sal hier vir jou duike uitslaan of ons gaan hierdie ding verf of wat ook al die geval mag wees. En ek het een van daai groepe in die ateljee saam met my. Wel, Reinhard Scherer, nee, Scherer. Ek hoop ek sê nou reg, Scherer. Scherer van CNF. So Jessie, dis my great. Julle het ook aan boord gespring en gesê, weet jy wat, ons wil help met hierdie storie. Ja, Cyril, baie dankie. Dankie vir die geleentheid weer eens om hier te wees en met julle te gesels. Ja, dit was absoluut soos ek vir Andrew ook nou die dag gesê het toe hy daar vir my kom kuier het by ons hoofkantoor. Dit was vir my absoluut 'n no-brainer van die begin af. Jy weet, almal is vinnig om goed te gee, want hulle sien net die bemarking agter die idee en daai tipe van goed, maar vir ons het dit nie daaroor gegaan nie. Vir ons gaan dit regtig hierdie keer oor uitreik na die gemeenskap toe en mense wat iets nodig het, wat in tyd van nood is, te help en by te staan. Dis my eintlik great, want ek dink baie mense vergeet die riding baie keer. En ek bedoel, dis so nodig as jy by die werk wil uitkom of as jy dalk net vinnig, baie huishoudings het dalk net die een kar en die een kar laterand moet hulle kies, is dit groceries of die kar regmaak, en jy kies maar groceries, jy weet, en dit raak moeilik om jou daaglikse take uit te rig. Jy weet, ek weet daar's baie instansies wat help met kos en help met komberse wat wonderlike werk doen. Ek bedoel, die ouens doen ongelooflike goeie werk. Maar ja, die voertuig, hy word baie keer agtergelaat. So hoe het julle uitgevind van Red My Riding? Man, een van julle bemarkingsmense het woon reg langs ons winkel in Langenhoven Park en ek het so maar met haar te doen gekry. Ek kan maar seker sê Cat. Ja. En ja, sy het my eendag genader en gevra of ons sou belangstel om dit te doen. En ek is baie dankbaar dat sy het en dat sy ons die geleentheid gegee het, en dit is hoe ons maar van die hele konsep gehoor het en van daar af maar 'n vergadering of twee bygewoon en toe betrokke geraak, ja. So CNF Motor Spares en dan ook Number Plates, julle ouens is 'n instansie in Bloemfontein. Ons het so vinnig van die lug af gepraat. Jy het gesê vier takke en dan nou nog die ander een ook, die number plates. Die Bultenut. Bultenut. En nommerplate, ja. Dit is ook 'n aparte winkel wat ook by die hoofkantoor en by die hoofwinkel geleë is in Neilton. So wat het julle by die projek gedoen? Wat was julle betrokkenheid? Ons verskaf nou maar die parte, die diensparte en dan so 'n paar foutiewe parte op die drie voertuie wat ons ook verskaf. En jy weet mos maar hoe dit met 'n kar gaan. Hulle sê vir jou, "Jessie, ons het nou net 'n diens pakket nodig op die kar en dalk net so twee wiper blades of iets," en dan maak hulle die engine oop en hulle kom agter hulle die ding en daai ding en die volgende ding nodig. So ons het, soos die Engelsman sê, boots and all ingespring en wat hulle nodig het om die karre reg te maak, dit verskaf ons. Ons het reeds die Renault Kwid, dink ek, is reeds gedoen en klaar. Ja, ek dink ook so. En ons het al die parte verskaf wat nodig was. Ek onthou daar was skokbrekers onder andere, groot goed in 'n volle diens en daai tipe van goed. En dan Vrydagoggend laai ons die parte af vir die Corsa by een van die medevennote en die volgende een gaan dan volgende week geskied een of ander tyd. Ja, yes, dis my ongelooflik hierdie. Weet jy wat ek hou ook van en dis my baie interessant, soos ons het byvoorbeeld, daar's 'n paneelklopper, dan is daar 'n ander paneelklopper en dan is daar wat aan die meganies werk, 'n mechanic en nog 'n mechanic, en daar's mense wat dieselfde dienste lewer wat baie keer wat nou saamwerk. Dus en jy weet, dis maar eintlik great in die besigheidswêreld dat mense dit ook sien. Jy weet dat die ouens wel, hulle het 'n hart, hulle het 'n hart. Dit gaan nie net oor die wins en die kompetisie of die dit of dat nie. Hulle werk saam en dis maar eintlik ongelooflik om te beleef. Ja, absoluut. En die ding wat dit lekker maak, ek moet vir jou sê dat al hierdie ouens wat die meganiese werk doen, is bestaande kliënte van CNF. Dit het nou maar net ironies gebeur, dit het toevallig gebeur. En twee van hulle het ek nog nooit in my lewe ontmoet nie en dis baie sleg om te sê. Ek meen, dis my kliënte en ek het hulle nog nooit ontmoet nie. So dit was fantasties geweest. om dit ook te beleef en die ouens te ontmoet. Soos Siebert van Cibitech, ek ontmoet hom Vrydag vir die eerste keer, wanneer ons die Corsa se parte en goed gaan oorhandig en dit is vir my fantasties. So ek sien uit daarna. Dis my wonderlik hierdie werk wat julle doen. Jy sê ook, ons praat ook so van die lig af vinnig oor julle besige tyd. Dis nou julle besige tyd, nee, julle beweeg nou in. Soos die ouens nou moet parte kry, moet hulle dalk miskien Nee, verseker. Nou kom. Ja, almal wil met vakansie gaan nou. Almal wil by hulle bestemming uitkom en terugkom. Wil jy halfpad tussen Koelsberg en waar ook al gaan staan en dan moet jy ten duurste betaal om ingesleep te word of 'n meganiese ou te kry om jou kar langs die pad reg te maak nie. So ons stel maar voor, al is jou kar gediens 3, 4, 5 maande terug, vat hom na iemand toe, laat hulle vir jou 'n oordentlike 25, 30 of 50 punt check doen en sien of daar enige iets soos 'n gloeilampie is baie belangrik as jy in die aand gaan ry en dit. En dan tref voorsorg en kom na ons toe voor die tyd. Veral waar ou met gespesialiseerde parte te doen kry, vat dit ons baie keer 'n week om 'n part te kry, wat ons nie in voorraad aanhou nie. Alhoewel jou standaard en algemene voertuie behoort die reg te kom by enige van ons winkels. Hoor hierso, dis my so lekker om vir jou in die ateljee te hê en Reinhard, ek hoop regtig jy en Siebert gesels lekker Vrydag en sterkte met julle besige seisoen. Ek hoop regtig julle kry alles wat julle nodig het, dat alles betyds gebeur en dat dit smooth verloop. En weer eens dankie vir julle betrokkenheid by Red My Riding. Cyril, dankie vir vanmiddag se blootstelling en dankie vir jou vir die nice woorde en alles. Ons is bly om dit te kan doen en dis 'n voorreg om daarbey betrokke te wees en ons hoop ons gaan in die toekoms weer sulke goed saam met Mielie FM doen. Hoop dieselfde. Jy is ingeskakel hier op Mielie FM. Ons kom vir jou oor op 90.7. Reinhard Scherer, dan nou ook onthou as jy parte kort, as jy ook dan na jou kar gaan na diens en jy wil jou parte kry, sê vir die ouens om by C&F Motor Spares 'n draai te gaan maak en dan die dinge te kry wat nodig is. Ek hoop jy bly lekker ingeskakel. Ons het nog vir jou musiek wat voor lê. Somme paar nices, OMD wat op pad is, so 'n bietjie Elvis Presley, wel ietsie wat verwerk is. Good Darren, maar sommer volgende, dit is Sandra met Hi Hi Hi.